Sy. Ja nee. Ja nee. Net sy. Net sy. Net sy. Haha. Sy. Ha? As dan nou ander dan nou wat 'n man nou en by die depressie en dan nou lewe in. En dan nou ander wat 'n man nou deur depressie en dan nou gaan dan nou. Ha. Sy. Ja nee, het sy. Ja nee. Luister, luister. Sy. As dan nou ander dan nou wat 'n man nou deur dan nou depressie dan nou gaan dan nou as dan nou niemand wat ek dan nou mee kan praat en man moet dan nou net alleen ek dan nou face. Partykeer dan face ek dan nou my evil toe ook dan nou. Wat kan 'n man nou dala, man moet dan nou soos 'n bloody soldaat dan nou bly dan nou van as dan nou like dis wat dan nou opkyk dan nou na 'n man dan nou van hulle sien dan nou 'n bro dan nou as 'n bloody motivator, ha. Ek is sins myself 'n bloody motivator nie, van ek sukkel dan nou self met my bloody lewe, maar wat kan ek dan nou maak? Maar moet nou net op my bloody knieë dan nou vra en vir God dan nou vir bloody guidance om my dan nou elke dag dan nou te vergewe van my sonde dan nou, van ek is 'n sondaar. Ek sondaar dan nou hetiek, maar ek hou my nie special van ek is ook nie bloody perfect, ha. Ek is maar net 'n nigga wat dan nou elke dag dan nou om beste dan nou try dan nou om my hustle dan nou te kyk, maar as dan nou niemand wat dan nou my bloody dan nou kykie. Hulle almal kyk dan nou neer op 'n man dan nou, ha. Nou wat kan 'n man dan nou maak? Wat kan 'n man dan nou sê? Van 'n man moet net dan nou die goed observe en dis haar wat ek dan nou besluit, weet wat, eendag gaan ek dan nou in my kar en dan nou ry dan nou, ha. Van ek is 'n bloody dream chase, ek is 'n bloody dream chase, ha. Van ek het die business mindset, nou wat kan ek dan nou maak? In die aand dan lê ek maar net in bloody depressie en van hoe the fuck gaan ek dan nou my bloody drome dan nou jaag? Hy is my eerste mindset dan nou. Maar ja, sies.